Mga kasama dames is uit een plek geworden. En ik weet niet dat wat mij En wat precies moet ik gaan doen om jou te gaan aankrijgen? Also, ich war nach einer anderen Jahre in Maja. Kan ik allemaal naar die inkant die roep alsjeblieft? Dank je, dank je. Welkom, welkom. Hey, waar is dat niet gaan lijken? Wat er gebeuren met die zachte dame? Fantastisch! Ik zou het nooit gedraaid. Hier is je laatste kans. Arjen komt jij nou nog even zodat ik jou interessant vind. Moet je mij vertellen wat doen. Hier die diamanten in loop weg met je leven. Zo waarvoor wacht jij toe? Alleen kom jij er nog liever zodat ik jou interessant vind. Is mooi, maar moet je die fout maken om mij te onderschatten. Tot ziens, dat is weer wat niet. Is laat. Waarom is het dat goed? Niet tegen. Die raar is om aan te trouwen bij mij. Is bereid. Lang in mij. Laat wel weten in de plaats van die beste handen. Maar vooral. Ja, die ook andere. niet. Dus ja, om mij te vertellen is eerste beste die van die beste handen. Tweede, aan die man. Om het niet vergeten. Wat je nog schuld niet. En je hebt dan zo'n precies zo aan de diamanten vergeten. Het was niet mijn schuld niet geraakt. Ik heb het plan uitgevoerd tot die laatste punt toe. Hoe is dat geweest dat ze er aan dezelfde maand te zeggen? Als je haar niet kent, dan zal ze je die diamanten geven. Hoe kan ik zeker reserveren die samen? Dat is bereid. Goeie punt. Nou wie is het? En hoe zou ik daar informatie kunnen krijgen? Zij heeft een masker gedragen. Zou je kort dus contact met je volgende dag? Wie met het dan? Die waren er. Zet mij aan deze hier. Skree en je doet. Beweeg en je doet. Doen enige iets zonder mijn toestemming. En je doet. Verstaan je mij? Weet je, ik was sceptisch geweest dat ik ons zou opdagen. Stop het. Wie is jij? Hoe kom je te me gaan? En dan die kaartje van veel geluk. Geluk en lucht moet geven. Hoe weet is. En de reden waarom ik voor jou diamanten gegeven. Omdat het in mijn merk die aard was. Nee, maar nee. Wat was dat in mij? Ik was je man, was ik. Slim. Stop het! Hoekom was ik je man? Hoe lang met jou ja? Hoe zal ik je man? Kom maar. Weet je, ik
10 gebroke diamante. Ek het iemand gekry by die oogkoop vir genoeg geld. Om by 'n klein nasie te begin. Maar al probleem is... Dis moontlik om dit alleen te doen. Hoe presies weet ek kan met jou vertrou? Trou jouself. Of jy steek my nou. Of jy jank my om jou vrou terug te bring. Stop het. Kyk, wanneer begin beplanning en wanneer begin jy dan? Eers so 3 maande. Kry my by die adres wat ek vir jou gaan gee. En ja. O ja, voor ek vergeet. Dis 'n plesier om saam met jou besigheid te doen. Soos jy weet, die De Vaux familie is 'n baie besige een. So tot sins, liefie. Selfs die soetste genot dra die saad van sy eie ondergang. En was dag na dag soos 'n diamant. Ek het elke nag
nooit sterk genoeg om my eie lewe net so te neem nie. Ek het begin opgee, totdat die organisasie iemand gestuur het om my eienaars te kom beroep. Sy naam was Geraad. Ja, hy het ons jammer gekry en ons help ontsnap. Die ander slawe het teruggehardloop na hulle families toe. Maar ek het mos nou nie so iets gehad nie. Gelukkig het Geraad my toe ingeneem. Tot op my 16de verjaarsdag. Toe hy my verklaar het dat ek hom nog skuld vir wat hy in die organisasie vir my gedoen het. Hy het vir my verskeie terugbetaling opsies gegee. Ek het maar verkies om hulle af te betaal met geld. Ja, gelukkig is ek goed in steel. Dit is nou een ding, as jy aan iemand anders behoort, moet jy kan meedoen om te steel. Die ander opsie was gewees, dit was baie traag. Sorry, ek genoeg gesien. Ek genoeg jou. Van vandag af sal jy hulle terugkry, wat jy seer gemaakt het en wat jy misbruik het. En ek genoeg jou. So saam met jy wees en die Lara, ons kan nie. Maar wat as alles daar verby is? Dan was ons. Lara, is jy ernstig? Serieus. Ek sal die hele wêreld laat gaan om jou gelukkig is. Ons kan 'n normale lewe begin. Lara, en ek sal my meer gelukkig gemaak nie. Ek Genoeg nou. Jy sal moet vir voel die man hier moet kry. Hoe te belangrijk is? Natuurlijk. Dames en menere, dis my grootste plesier om u te verwelkom by die land se grootste funksie, die Koninkrykbal.
Nee, jy weet dat ook jy het om te praat. Ek bedank. Dis nie dat jy jou grappig doen. Jy kan nie bedank nie. Jy het daar nog. Ek sal my skuld môre afbetaal. Ek het die instruksies gelos om môre die geld weer te kom aflewer. Ek wil vir jou van dankie sê. Gerald, jy was die enigste een in my lewe. Jy was soos 'n pa vir my. Ek wil net vir jou kom dankie sê. Ek hoop jy het 'n goeie, 'n fantastiese lewe. Gerald, baie dankie. Baie dankie. Jy het groot deel daar. Dit is Niemand verlaat die organisasie nie. Die baas sal met kompetensie hoor dat jy dit kan. Dit is reeds.